episode 40 van dit en dat en waaraf ook nog. En hierdie ene gaan ek 'n bietjie praat oor rassisme en dan het ek nogal 'n paar goedjies te sê oor die WEF. Ons moet nou nie onsself bluf nie, maar daai wetters het planne vir ons. En ek dink, hoe meer ek lees en hoe meer ek na goed kyk, hoe meer kom ek tot die conclusion dat hulle het bose planne vir ons. En ons is salig onbewus van baie van hulle goed. Maar dan het ons dan nog 'n ligpuntjie. Ver bo in die noorde is Putin besig om hierdie globalists en New World Order en WEF manne les te laat opsê. Hy breek en takel hulle gemors af teen 'n spoed wat niemand gedink het moontlik is nie. En hy het die guts gehad om dit te doen. En wat vir my opvallend is, ek praat baie oor die global revolution. Wat vir my opvallend is dat dit so duidelik word dat Rusland se optrede inspireer meer en meer lande om vir die Weste te sê, stop, dis nou genoeg. En ek hou daarvan. En die jongste ding wat ek sien is hierdie neiging van meer en meer lande om te sê, luister hier, so ons wil handel dryf met ons eie geld oor. Dis nie lus vir hierdie dollar stories meer nie. Want die lande het bewus geword daarvan, dat dit is met daai dollar, wat die Weste almal beheer. Met die dollar en al sy tentakels wat aan hom vasgeweld is, jy weet, soos die SWIFT system, en Visa en Mastercard en al daai goeders. En die Russe het net gesê, right, julle het ons afgesny, maar ons het ons eie goed. En meer lande begin die Russiese systeme gebruik. En ek hou daarvan. Wat vir my hierdie week opvallend was, hierdie laaste 2 dae, is wat daar in die Midde-Ooste gebeur. 'n jaar terug was dit ondenkbaar om te dink dat Saudi-Arabië sou teen Amerika se wense gaan. Hulle gaan en hulle gaan groot. En dan het ek 'n interessante ding gesien van daai emir wat daar by Putin gaan kuier het in Sint-Petersburg, en toe hulle nou klaar is met hulle vergadering, toe hulle uitgaan, toe is dit nou koud, daar is maar koud nou al daar. Toe het Putin vir die ou sy jas gegee. En dis nou miskien iets klein en wat jy nou nie opmerk en so nie opvallend, maar vir my, ek is ou van details hou. Vir my was dit nogal interessant om te sien hoe Putin daai jas vir die man gee en hoe bly die ou is om die jas te kan hand. Nou ja, laat ons nou maar wegspring, want ek het so vermoed die bliksemse loadshedding is op my hake. Jy weet, mens kan ook nie met die skedules glo nie. So, dat is nou nie tyd mors en ek kom uitdaag om my verkeerd te bewys nie. Die eerste ding wat ek wil wys is sommer net 'n vinnige ding, en hier is van die goed wat ek gaan wys, wat julle die video maar kan stop as julle alles wil lees. Want hier is 'n paar van die goed wat nogal baie teks het. Hierdie is 'n dingetjie wat ek opgetel het. Dit was iets wat geskryf was deur Theodor Dalrymple. Political correctness is communist propaganda, writ small. In my study of communist societies, I came to the conclusion that the purpose of communist propaganda was not to persuade or convince, not to inform, but to humiliate, and therefore, the less it corresponds to reality, the better. When people are forced to remain silent when they are being told the most obvious lies, or even worse, when they are forced to repeat the lies themselves, they lose once and for all their sense of probity. To assent to obvious lies is some small way to become evil oneself. One starting to resist anything is thus eroded and even destroyed. A society of emasculated liars is easy to control. I think if you examine political correctness, it has the same effect and is intended to. Nou kyk manne, dit is 'n groot waarheid wat hierdie ou hier gesit het, en ons het dit met ons eie oë gesien gebeur met hierdie pestilensie kakspul. Die leuns wat versprei was, en die bedrog wat plaasgevind het, en die mense wat daarby betrokke geraak het, omdat hulle die leuen geglo het, is
dit is skokkend hoor. En die woorde van hierdie man is baie waar. Ek kon dit nie glo wat ek gesien het nie, maar kyk, ek het van die woord go af, my kinders was kwaad vir my gewees, my familie was kwaad vir my gewees oor die pestilensie ding, maar ek het van die woord go af het ek gesê, my slagspreuk is eenvoudig, fok die vrees, dit is die waarheid, want vrees is 'n helse manipulasie tool, maar nou ja. En dan hierdie volgende ene, kyk, het nou niks woorde en goed nie, is net 'n prentjie, en jy moet maar rekideer, of jy kan hom stop en hom indrink as jy wil, maar dit wat daar afspeel, is wat hierdie elite kabal die meeste vrees. Dit is hulle grootste nagmerrie, en ons moet eintlik fokus daarop om daai nagmerrie te laat waar word. En dan hierdie prentjie is iets wat, like van my jong dae af, was ek baie opgeruk oor hierdie ding van mense wat hulle voete op die dashboard sit. En baie ouens gedink dit is nou baie nice en sexy as hulle girlfriends het doen, en so ek het 'n vrouens, sy moenie dit met my gedoen het in my kar nie. Maar kyk daar hoe lyk daai persoon se bekken, om voete op die dashboard. En vandag is dit 1000 keer meer potent as in my jong dae. In my jong dae was daai net 'n risiko as jy 'n ongeluk sou gemaak het. Maar met die airbags van vandag, daai vrouens sit met haar voetjies en mooi, ewe sexy daar teen die dashboard, en as daai airbag afgaan, is haar kniekoppe tussen haar by haar ore verby hoor. Hierdie is maar net iets wat hy oor kan kyk. The British and American intelligence, along with the Israeli Mossad, worked to create the Islamic State of Iraq and Syria, ISIS, a terrorist organization that is able to attack all extremists of the world to one place using strategy called the hornet's nest. It is created to protect the Zionist entity of Israel by creating it with religious and Islamic slogans. The only solution to protect the Jewish state is to create ISIS near its borders. Edward Snowden. Nou ja, ons ken Snowden se storie, en gelukkig is hy vandag nou 'n Russiese burger. Maar hierdie ou was nie so gelukkig nie, is nie so gelukkig nie. Arme Assange. Weapons flow going into Syria, pushed by Hillary Clinton into jihadist possession within Syria, including ISIS. That's there in those emails. En dit het Assange in 2016 gepubliseer. Maar nee, wat om te sê nie. Die leierskap van hierdie westerse wêreld is fucking boos. Hierdie is nou maar net 'n kaart, jy kan nou maar stop as jy meer in detail en kyk waar hulle vir jou 'n aanduiding gee van watter dele in die wêreld is op 'n vloedrisiko. En dan kom ons nou by die rassisme storie. En ek volg hierdie ou op Twitter. En dit wat hy hier sê is baie waar. Racism is a silly game played by mentally and spiritually broke people of various skin colors. People who are worth spending time and energy on don't even play that game. And recognize both good and bad people come in various shades and from different geographical regions. These days, when I hear someone saying some flagrantly racist nonsense, I rarely get mad, I just feel sorry for them. I pray they will eventually rise from their state of low consciousness, ignorance and or hatred. Must be a terrible way to go through everyday life. If you're confused by why victim mentality is so attractive, 1, it provides a permanent alibi for personal failures. 2, it attracts attention. 3, it generates sympathy. 4, it acts as a social currency with like-minded people. 5, it disguises negative traits and actions as virtues. Dis bloody groot woorde wat hierdie ou hier kwyt raak, en ek gaan hierdie dingetjies hou en ek gaan hulle maar daar so wat tyd tot tyd op Twitter gooi. In short, victim mentality allows one to play life on easy mode by never taking accountability for responsibility. You can even be resentful and cruel towards others and justify it. In the long term, this mentality loses though. It limits joy, relationships and contentness. Groot woorde en iets waarop ons moet ag slaan. Hier's 'n moersklomp ouens in Suid-Afrika wat gerus hierdie kan lees. Dan kom hierdie ou uit en hy sê,
We've been programmed to hate Russians, to look down at Africans and Chinese people, to not care for Middle Eastern people and to even hate ourselves. We hate everyone and everything but our oppressors. En dis groot waarheid wat hy hier kwytraak hoor. En ja, ek was ook maar een van daai wat goed geprogrammeer was. En by die genade het daar iemand oor my pad gekom wat my in die regte rigting gewys het en my oë het oopgegaan en ek was geskok tot in my siel in. Maar ek moes daai skok absorbeer en verwerk. En ja, nou hoor ek ja, ek het 'n Putin sekte hier in Nelspruit, maar ek lag maar net vir daai soort nog. Dit word gesê deur mense wat onseker is oor hulle self. Nou hierdie is 'n interessante gesprekketting. A black man was shot by police in Ireland, shot 5 times by 12 police officers. Dan sê hierdie vrou, my God, is there no place safe for black people? Fuck. Dan sê hierdie ou, Africa, a big place down south, can't miss it. Dan sê hierdie ander ou, still not safe, it's full of black people. Ja, nee, kyk, ek lag ook maar net partymal vir van die goed so lees. Nou hierdie ene is regtig vir my absoluut siek gemaak tot in my wese. Dear white woman, white babies are white supremacy. When I see a white woman with a white baby, I see the perpetuation of white supremacy and it scares me. As a person of color, to white women, your babies make me feel unwelcome and like my children will never have an equal opportunity. This is not hate for white babies. It is the logical conclusion of a person of color operating under a historical system of white supremacy. If strong white women really are allies, then they will work with us to end white supremacy by making the choice not to have white babies. White women are the key to ending white supremacy and the means for equality. It is the only path forward for the future of peace and the ultimate end climate change. In my woorde, nou moet julle maar my verskoon, maar julle ken my al, wat my is my tradisie. Ek het vir die skrywer van hierdie stukkie kak net een woord. Fuck off. En dan is hierdie nou 'n interessante stukkie inligting. Of 193 members of United Nations, Britain has invaded 171 of them. Dink daaroor, herkou 'n bietjie en laat dit insink. Man, ek kry lekker om te sien hoe kak hy Britte afdeesdae. Dan kan jy nou hierdie storie kyk. Residents of Britain were advised how to cope with rising food prices. Use dog food, cheap, healthy and balanced. It's noteworthy that this is all with the support of the Association of Nutritionists. A progressive diet or a debasement of the population is die vraag. Boys, ek gaan hierdie ding nog vir julle wys, nog 'n foto vir julle wys van hom, waar hy net groter is en jy moet maar stop en deur al daai kak lees wat daar geskryf word. Hierdie mense is breindood. En dan kom hier 'n stukkie inligting oor die Oekraïne. For those who don't know that there was a CIA-backed coup in Ukraine, here is something for you. In 2014, Ukraine needed a loan. There were 2 offers. The World Bank, IMF, offered 15 billion with conditions. 1. Lift the ban on private sector land ownership. 2. Cut pensions and fuel subsidies. 2. Russia offered 15 billion too, but without the austerity and privatization requirements. Ukrainian President Yanukovych chose Russia's offer, so the US instigated a coup, ousting Yanukovych. The coup government accepted the IMF loan and conditions, austerity and privatization. Multinational consortia with US capital have already bought 1/3 of Ukraine's farmland. Nou ja, good luck vir hulle met daai shit, want met die Russe, wat nou die meeste van die landbougrond gevat het, wonder ek hoe gaan daai manne nou daar by Putin se kantore indraf met hulle pampiertjie en sê, hoor jy, daai stuk land is myne. Ek het so 'n idee, dit gaan nie 'n suksesvolle landclaim wees nie. Nou gaan ek julle hier 'n foto wys.
En dan kyk jy na die prentjie en dit is nie in die Oekraïne nie hoor. Detroit, once called the Paris of the Americas. En kyk daai kakspel. Maar daai bliksems daar in die kakhuis in Washington het biljoene om in die Oekraïne in te moer. Maar hulle kan nie vir hulle eie mense sorg nie. Ek weet nie. Ek sal glad nie verbaas wees om 'n revolusie in Amerika te sien nie. Kyk wat raak hierdie skat kwyt. Woke, Department of Defense Equity Chief has a history of anti-white Twitter posts. En ek het nou die aand na 'n analis gesit en luister waarin hy praat en waarin hy vertel van die probleme wat die Amerikaanse weermag het om mense te kry. Hulle kry nie rekrute nie. Hulle sukkel hulle gat af. En die groot ding blykbaar, die groot struikelblokke is hierdie woke shit en dan die inclusivity bullshit en dan die verpligte inspuitery en sulke dinge. En die jong manne sê net ons gaan nie meer army toe nie. Amerika het groot probleme. En dan kom ons nou by hierdie others wat hulle self die WEF noem. We belong to a new world, pal. Make us stop eating meat. Decreasing the amount of land devoted to livestock will reduce methane emissions. Plant genetically engineered crops in place of pastures that would capture carbon by using a molecule found in avocado and cantaloupe. These engineered roots can better resist decomposition, minimize carbon escape, so after we stop eating meat, they plan on liquidating pastures and planting those genetically engineered carbon capturing plants on the pasture land. The plants would have genetically altered polymer roots that will not decompose. Think of these roots for the purpose of discussing decomposition as being made of plastic polymers like plastic fibers or ropes. Thus, the WEF plan goes, these GM plants would grow polymer roots and die every year. Wat die fok is dit? Maar in elk geval het ek daarom goeie nuus vir die wêreld. En dit is dat Putin het alle GMO's in Rusland verban. Hulle mag nie daar geplant word nie, al 'n paar jaar gelede. En ek lees nou gister, hulle is weer besig om 'n rekordoes af te haal. Dan kom ons by hierdie sleg bliksem. Verskoon die knope, maar dis soos ek voel. Kyk na daai bakkies, as ek daai bakkies sien, al wat in my brein, dan kom daar so ketting van syfers. 3006, 3006, 3006, 3006. Dis wat in my kop maal as ek daai gevreet sien. One by one, Hollywood stars advertise the food that Schwab and WEF want to impose on all humanity. A growing list of celebrities, including Salma Hayek, Anna Faris, Titus Burgess, Kim Kardashian, and Angelina Jolie and Nicole Kidman. Hulle goggas en sprinkane en wurmvretery. Hulle kan in hulle moer vlieg. Nou, en hierdie is nogal sterend. Why would these mosquitoes have number stamped on him? Nou, dit is daai bliksems wat planne het om hierdie goedjies tussen ons in te stuur om ons in te spuit ook. Nou, hierdie is maar net 'n meme wat jy nou kan kyk, of vir jouself, maar jou eie besluit neem. Old world order, new world order. Dit is scary. En dan by hierdie diknek, weer 'n keer, daai refrein, 3006, 3006. Central bank digital currency will be programmable, ultimately giving the issuer control over how it is spent by the recipient. Your freedom to purchase fuel, meat, flights, fertilizer will be limited to a carbon credit score. Kyk nou daai diknek, né? Ek moet vir jou sê, ek sal dit daarom like om aan een van daai vetrolle beet te kry en 'n bietjie sens in hom in te klap met 'n PK. En dan is hier nog 'n meme wat jy maar nou moet kyk en dan moet net lag, Prins Charles, en dan sit daai swap op bo op hom en dis wat dit is, boys. En dan
hierdie ene. They lied about tobacco, mercury, opioids, aluminium, talcum, sweeteners, saturated fats, GMO, raw milk, cholesterol, fluoride, glyphosate. But they now telling the truth? Okay. En dan, as ek hierdie twee bliksem sien, dan gaan daai refrein van my op 6-time speed. Daar's nie meer eintlik spasies tussen 3006 nie hoor. WEF says billions who complied with lockdown restrictions will also comply with social credit scheme. En hy kan in sy moer vlieg met daai praatjies van hom. Niemand het vir hierdie bliksems gestem nie. Maar is hierdie slapgat leierskap van ons en van Amerika en van Europa wat hierdie bliksems se opdragte uitvoer. Maar hulle kan nie hulle voete in Rusland sit nie. Daar sal hulle gaan uitvind. Wat is dit om goggas te eet hoor? Daar in Siberië, in die Gulag. Want dis al wat hulle gaan kry om te eet, as hulle 'n paar vlooie kan vang. En dan kom ons by daai, moet daar 'n ou werveltjie wees. En hierdie is nou 'n werveltjie, maar vir die rooi bloedmanne. I followed her for 12 miles before I remembered I left the wife and kids back on the trail. Nou, wie kan die man nou kwaadlik neem? 'n man is mos maar net 'n man. In elk geval, dankie vir julle ondersteuning. Kap maar daai like, kap hy subscribe, share die ding, stuur die ding uit. Ek probeer my bes om hierdie kanaaltjie te groei, maar ek kan dit nie doen sonder julle hulp en bystand nie. Intussen, nog nie, die Eskom donkerte het my nog nie gegryp nie, maar laat ons nou nie die noodlot uitdaag nie. Lekker aand.